se não tiver isso, se restas, se os agressos se irritam, se curavam, correndo, e tu é que acalma de ti, andri, longe. Dit maandje, stoot dit maandje, binnenkort loop dit maandje. Dis ons een groot voorreg en ek wil graag hê dat ons elkeen net weer op lied sal luister na die Heer oor die heilige doop wat in drie hoofpunte saamgevat word. Die heel eerste hoofpunt is dat ons en ons kinders van ons eerste lewensoomblik af is ons sonde. Sonde word ons gebore en daarom staan ons onder die oordeel van God. Sodat ons nie in sy wy kan kom nie, tensy ons weer gebore word. Die tweede hoofpunt is dat die heilige doop aan ons die alwassing van die sondes deur Jesus Christus betuig en beseel. En daarom word ons gedoop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Met die doop in die naam van die Vader betuig en beseel die Vader aan ons dat hy 'n blywende genade verbond met elkeen van ons sluit en dat hy van ons as sy kinders en erfgename ons as sy kinders en erfgename aanneem. Daarom wil hy ons in alles versorg en alle kwaad van ons afweer of dit vir ons ten goede dat lewe. Met die doop in die naam van die Seun beseel die Seun aan ons dat hy in sy bloed al ons sondes afwas en dat hy ons saam met hom laat sterwe sodat ons ook saam met hom kan lewe. So word ons van ons sondes bevry en deur God as vrygespreek is in die lewe. Met die doop in die naam van die Heilige Gees verseker die Heilige Gees ons deur hierdie heilige sakrament dat hy in ons wil woon en ons tot lede van die liggaam van Christus wil maak. Dit doen hy deur tot ons eie te maak wat ons reeds in Christus het, namelijk die afwassing van ons sondes, die daaglikse vernuwing van ons lewe, sodat en totdat ons uiteindelik in die ewige lewe as deel van die gemeente van die uitverkorene sonder sonde deel sal wees. Die derde hoofpunt is dat God ons deur die heilige doop vermaan en verplig tot 'n nuwe gehoorsaamheid. Ons moet hierdie een en enigste God Vader sien en Heilige Gees aanbid, vertrou en lief hê met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand en met al ons krag. Alhoewel ons kinders hierdie dinge nie altyd verstaan nie, is dit nie 'n rede om hulle van die doop uit te sluit nie. Sonder dat hulle weet, verkeer hulle immers van die twee sondeval van Adam onder die oordeel van God. En net so, sonder dat hulle dit weet, is hulle in Christus Jesus aangeneem. Daarom is dit vandag die voorreg vir ons om ons kindertjies die doop te hou. Daarmee sigbaar te sien hoe groot God se genade vir elkeen van ons is. En soos ons met die doop kan gees ook op klem toe neem. Die doop sê juist, God, voordat ons nog 'n keuse vir God kan maak, God reeds 'n keuse vir ons kinders. Ek wil graag die ouers na vore nooi om die doopvrae te antwoord. Ek wil graag vra dat Aser en Michelle Baby en Kobus, en dan ook Irma, dat jy na vore sal kom, om op die volgende vraag ook te antwoord. Saamgevat is en in die kerk hier geleer word die ware en volkome leer van
en verlossing is. En dan dien slotte, beloof julle en is dit julle voorneme om die kinders van sodra hulle dit kan verstaan, hieroor na julle vermoë te onderrig en ook te laat onderrig. Rachel en Arthur, wat is hier op julle antwoord? Irma, Debbie en Kobus, terwyl die kindertjies na vore gebring word, vra ek dat julle net so bly sit en dan sing ons in Psalm 28. Vir Psalm 28, ons sing dan ons stukkie 1, 2 en 3 terwyl julle net so bly sit. Kom ons sing, Psalm 268, staan hier.